Goeiedag. Ons staan vandag by die saak stil, dat daar waar ons Here Jesus is, daar verdryf hy vrees. Verdryf hy ook ons bangheid. In aansluiting hierby, hoor ons in Psalm 91 verse 3 tot 6. Dit is hy, die Here, wat jou uit die voelvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Hy beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oordag, vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Ons sing nou Skrifberuiming 12:3 verse 1 en ook vers 2. Nou hierdie is 'n beruiming van artikel 1 van die Nederlandse geloofsbelydenis. In hierdie artikel bely ons ons geloof in die enige God. Kom ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons bely, U alleen is God. Ons wil U aanbid, ons wil U eer en dien. Ons erken en ons bely ook dat ons dit nie verdien om naby aan U te kom nie. Want ons is so ongehoorsaam. Uit onsself uit draai ons altyd weg van U af. Ons kom teen U in opstand. Ons gee U nie die eer en die respek wat U toekom nie. Daarom vra ons U om ons te vergewe. Om ons terug te draai na U toe. Ons dank U dat U ons verlos het en skoon gewas het deur die bloed van U eie Seun. Ons wil al hoe meer die beeld van U Seun vertoon, gelykvormig word aan Hom. Daarom kom ons na U toe om deur die woord in ons lewens te werk en ons deur U Gees in ons lewens te vernuwe, sodat ons al hoe meer sal wees, soos U wil hê ons moet wees. Ons dank U dat ons U kinders mag wees. Ons bid U om ons nou te seën wanneer ons uit U woord het lees, sodat ons U, die lewende God, self mag hoor praat. Dit bid ons om Jesus wil. Amen. Ons lees vanmôre uit Lukas hoofstuk 8. Ons lees daarvan verse 26 tot 39. Daarna het hulle, dit is nou Jesus en sy disippels,
het hulle verder gevaar na die land van die Geraseners, wat reg teenoor Galilea lê. Toe Jesus daar aan wal gaan, het 'n man van 'n dorp af hom tegemoet gekom. Hy was van bose geeste besete en het die hele tyd nie meer klere gedra nie en ook nie in 'n huis gebly nie, maar tussen grafte. Toe hy Jesus sien, skreeu hy en val op sy knieë voor hom neer terwyl hy hard uitroep: "Wat het u met my te doen, Jesus, Seun van God die Allerhoogste? Ek smeek u, moet my nie pynig nie." Dit het hy gesê, omdat Jesus die onrein gees beveel het om uit die man uit te gaan. Dit was 'n bose gees, wat hom al baie keer beetgepak het. Al het hulle hom met hand en voetboeie vasgemaak om hom in bedwang te hou, het hy die boeie uitmekaar geruk en is hy deur die bose gees die woestyn ingejaag. Toe vra Jesus hom: "Wat is jou naam?" "Legio," antwoord hy, want daar het baie bose geeste in hom ingevaar. Hulle het Jesus gesmeek om hulle nie na die onderaardse diepte toe terug te stuur nie. Daar het 'n hele trop varke teen die berg geloop. Die bose geeste het Jesus gesmeek om hulle toe te laat om in die varke in te vaar. Hy het hulle dit toegelaat. En die bose geeste het uit die man uitgegaan en in die varke ingevaar. Die trop sit toe op loop teen die hang af, die see in, en hulle versuip. Toe die wagters sien wat gebeur het, hardloop hulle weg en gaan vertel dit in die dorp en op die plase. Die mense gaan kyk toe wat gebeur het. Hulle kom by Jesus en daar kry hulle die man uit wie die bose geeste uitgevaar het. Hy sit by die voete van Jesus, met klere aan en by sy volle verstand. En hulle het bang geword. Maar die wat het gesien het, het vir hulle vertel hoe die besetene genees is. Toe het al die inwoners van die gebied van die Geraseners vir Jesus gevra om van hulle af weg te gaan, omdat hulle bang was. Hy het in die skuit geklim en teruggegaan. Die man uit wie die bose geeste uitgevaar het, het Jesus gesmeek om by hom te kan bly. Maar Jesus het hom weggestuur en gesê: "Gaan terug na jou huis toe en vertel alles wat God vir jou gedoen het." Hy het toe gegaan en die hele dorp deur bekend gemaak wat Jesus vir hom gedoen het. Ek herhaal vir ons vers 28. Toe hy, dit is nou die besete man, toe hy Jesus sien, skreeu hy en val op sy knieë voor hom neer terwyl hy hard uitroep: "Wat het u met my te doen, Jesus, Seun van God die Allerhoogste? Ek smeek u, moet my nie pynig nie." Geliefdes, vrees, om bang te wees, het in hierdie laaste tyd in nuwe gedaantes verskyn. Ons is bang om met vreemdelinge in kontak te kom, bang om kinders skool toe te stuur, bang of ons werke gaan bou, bang vir die toekoms. Om bang te wees, is deel van die lewe. In Lukas 8 kry ons 'n hele klomp mense, verskillende mense, wat om verskillende redes bang was.
die inwoners van daardie dorpie, was bang vir die besetene. Hulle het dit nie meer gewaag om die pad te loop wat langs die grafte by die begrafplaas verby gegaan het nie, want die besetene het daar gebly. Die varkwagters weer het weggehardloop toe hulle sien hulle varke sit op loop en storm die see in en hulle versuip. Die wagters was bang oor wat gebeur het en het daarom vir die ander mense gaan vertel wat pas gebeur het. Die dorpenaars was bang, so vertel Lukas vir ons in vers 37. Hulle was bang nadat Jesus die besetene bevry het en dan vra hulle vir hom om van hulle af weg te vang. Vrees, angs, bang wees, is 'n deurlopende tema in hierdie gedeelte. Ons kry dit by verskillende mense. Nou moet ons mooi oplet waar hierdie gebeure afgespeel het. In die noorde van Israel kry ons die meer van Galilea, wat ook genoem word die meer van Genesaret. Hy word ook die meer van Tiberias genoem. Jesus het groot geword in die provinsie Galilea, wat net wes van hierdie meer was. Dis waar Jesus groot geword het, dis waar Nazaret geleef was. Nou lees ons in Lukas 8, dat hy en sy disippels na die gebied reg teenoor Galilea oorgevaar het. Met ander woorde, na die ooste kant, die ander kant van hierdie see of hierdie meer toe gegaan het. Nou hierdie was nie deel van die provinsie Galilea nie. Dit was 'n heidense gebied. Dit verklaar ook hoekom daar varkboere was. Want die Jode het mos nie varkvleis geëet nie. Hulle het ook nie varke aangehou nie. En dit is dan juis in hierdie heidense gebied waar die duivel so werksaam is. Dis daar waar die duivel en sy magte, hierdie gedeelte noem hulle demone, so besit geneem het van daardie arme man, dat hy later nakend rondgeloop het en tussen grafte gebly het. En hierdie man die ander mense bang gemaak. Om bang te wees, is die vrug van die duivelse werk. Nadat Adam en Eva na die slang geluister het, daar in die tuin van Eden, en hulle geëet het van die boom van alle kennis, het hulle vir God gaan wegkruip. Waarom? Genesis 3 vers 10 sê vir ons, omdat hulle bang was. Die eerste bang mense. Hulle was bang, want die duivel het hulle bang en benoud gemaak. Daarteenoor is God. Hy wil nie, ons moet bang wees vir hom nie. Hy wil in vrede met ons leef. Hy wil nie, ons moet in vrede met mekaar leef. Waar daar vrede is, is mos nie vrees nie. Maar die duivel verlustig hom. Nie in vrede nie, maar nie teenoorgestelde daarvan. Hy verlustig hom wanneer daar vrees is. Dis lekker vir hom, as mense angstig is. Want waar mense bang is, daar gedei die sonde. Want wat doen vrees, wat doen bangheid? Dit maak mense agterdogtig vir mekaar. Dit laat mense net aan hulle self dink. Hulle sluit hulle deure toe en maak dit nie maklik vir 'n vreemdeling oop nie. Ons wil mos nie iemand langs die pad help nie, want ons is bang iets kan gebeur. Ons sien 'n moontlike moordenaar en verkragter om elke hoek en draai. En so dryf vrees ons uit mekaar uit.
Wanneer jy bang is, dan lig jy ook makkelijk. Een kind wat bang is, hy gaan gestraf word, sê mos makkelijk. Meneer, ek het my boek by die huis vergeet, maar eintlik beteken dit, ek het nie my huiswerk gedoen nie. Nou jok hy, want hy is bang dat hy gestraf gaan word. Die vrou van 'n verslaafde, wat bang is haar man word uitgevang, vertel maklike leuen wanneer die baas bel en sê, my man is siek. En dit terwyl hy eintlik nie in staat is om te gaan werk nie. Vrees laat jou lieg en dit onderdruk die werk van Godse gees in ons lewens. Vrees drijf mense uit mekaar uit. Dit verdryf die liefde vir jou medemens. Waarheid. Dit verdryf opregtheid. Dit verdryf die omgee vir mekaar. Vrees drijf mense uit mekaar. En daarom kan jy verstaan hoekom so baie mense bang is in Lukas 8. Want die duivel en sy demone voer heerskappy daar. En daar waar hy besig is, is daar vrees. Maar nou moet ons ook oplet. Die dag toe Jesus daar opdag, was dit nie net die besetene en die mense in die omgewing wat bang was nie. Die duivels wat die man beset het, was ook bang. Want toe die besetene ons Heer Jesus sien, val hy voor hom neer en sê, ek smeek u, moet my nie pynig nie. Die duivel en sy magte was bang vir die Here, dat die Here hulle sou seermaak. Matteus in hoofstuk 8 vers 29, wat hier dieselfde gedeelte vir ons verhaal, sê dat die man gesê het, vir Jesus gesê het, het u hierheen gekom om ons voor die tyd te pynig? Hulle weet daar lê 'n tyd van pyniging voor. En hulle is bang daarvoor. Nou dit klink miskien vreemd. Toch is dit eintlik logies dat die duivels bang sal wees. Want hulle ken God. Hulle het mos eens op 'n tyd self in die hemel gebly. Daar het hulle God en sy almag leer ken. En toe kom hulle in opstand teen God, want hulle wou soos hy wees. En hulle het geweet, God is nie met hulle opstand tevrede nie. En daarom het hy ons Here Jesus gestuur, om die duivel en sy magte te oorwin. En hulle weet, as hy oorwin, gaan daar 'n dag van afrekening kom, wat hulle voor hom sal moet verskyn. En toch kom hulle steeds teen God in opstand. Maar waar ons Here Jesus verskyn, vlug die bose. Wat met die besetene daar in die land van die Gerasenes gebeur het, vertel vir ons eintlik in die kleine wat gebeur het toe ons Here Jesus die duivel en sy magte op Golgotha aangesê het, die stryd aangesê het. Ons Here het oorwin. En daarom moet die demone pad gee waar Jesus teenwoordig is. En toe die demone pad gee van die man, toe verander hy totaal. Waar hy eers geweier het om hom aan enige iemand te onderwerp, waar hy selfs eens op 'n tyd die boeie stukkend gebreek het waarmee hulle hom in bedwang wou bring, was hy nou rustig.
en het hy uit eie keuse aan Jezus se voete gaan sit en na hom geluister. Hy klere aangehad. Hy was beskaaf en by sy volle verstand. Daar het vrede in sy lewe gekom. En die mense rondom hom was nie meer vir hom bang nie. En toch het daar iets vreemds gebeur. Die mense was nou bang vir Jezus. En mense sou verwag dat hulle vol verwondering en eerbied en respek vir Jezus gaan wees. Hy het immers hierdie man van die mag van die bose bevry. Een mens sou selfs verwag dat die mense dankbaar sal wees vir wat die Here gedoen het. Maar hulle reageer nie so nie. Hulle vra Jezus moet van hulle weggaan, omdat hulle vir hom baie bang was. Hulle het so naby aan hom gekom. Maar hulle vra, gaan weg van ons af. Hulle soek nie toenadering tot hom nie. En daarom bly hulle bang. Hulle verkies eerder die duivel en die besetene wat hulle so geteister het. Hulle verkies eerder die bose, al het hy soveel finansiële skade aan hulle berokken, 2000 varke wat versuip het. Hulle kies eerder om in onsekerheid en vrees te lewe. En hulle stoot Gods hand van liefde en genade weg. Maar as Here Jesus draai nie sy rug op hulle nie. Daar die bevryde man wou bitter graag saam met Jesus gaan. Maar ons Here stuur hom terug huis toe. Want hy moet vir die mense gaan vertel wat God vir hom gedoen het. Hy moet vir hulle gaan vertel van Jesus se mag. Hoe hy die vrees uit jou lewe uitdryf en hoe hy vrede in jou lewe bring. En nou wat sê hierdie gebeure vir ons, wat voortdurend in vrees leef, vrees oor die misdaad, versiek word, vir wat met ons kinders en kleinkinders nog gaan gebeur, vrees vir die toekoms van ons land, vir die dag van môre. Hierdie gedeelte leer vir ons, ons moet toelaat dat die Here naby aan ons kom, om nie weghou nie. Ons moet juis na hom toe gaan, om nie van hom af wegvlug nie. Want juis by hom is jy veilig. Hy gee regtig om vir jou. Dit is waarom hy die bose oorwin het. Dit is waarom die duivel, hy die duivel en sy magte die stryd aangesê het, omdat hy ons lief het en ons wil red. Die disipel Johannes, wat daar die dag saam met die ander disipels, saam met Jesus was, toe hy die besetene bevry het. Daar die disipel Johannes skryf later jare in 1 Johannes 4 verse 18 en 19, waar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf die vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Vrees en liefde gaan nie hand aan hand met mekaar nie. Waar ons God se liefde aanvaar, is ons nie bang vir wat in die toekoms voorlê, veral nie vir God se komende oordeel nie. Waar God ons lief het, hoef ons nie, is ons nie bang vir hom nie, want ons weet, ons behoort aan hom. Ons is nou sy kinders. Daarom hoef ek ons nie bang te wees vir hom nie. En ons hoef ook nie dan bang te wees vir die duivel, of vir enig iets anders nie. Want ons weet, ons Vader, ons Here, ons nuwe eienaar, het ons bevry van die duivel. Die duivel en sy magte het geen finale sê meer oor ons nie, want ons behoort aan God
en hy beskerm ons. Om bang te wees, is 'n wapen van die duivel. Maar ons hoef nie meer bang te wees vir daardie wapen nie. Ons hoef nie bang te wees vir die dag van môre of vir siekte nie. Ons hoef nie angstvallig te wees oor ons kinders of kleinkinders se toekoms nie. Ons hoef ook nie bang te wees vir die bose nie. Want die duivel en sy magte is reeds bang vir die koning van alle konings. God se liefde verdryf alle vrees. Amen. Kom ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons bely dat ons so dikwels bang is, dat ons vergeet u die bose reeds oorwin. Vergewe ons tog ons klein geloof, en ons vra u om ons oë oop te maak, sodat ons u almag sal sien, om ons geloof te gee. Ons vra u om ons in u genade te lei, sodat ons eerbied en respek sal hê vir u die almagtige en ewige koning. Gee ons tog u vrede, omdat u ons eerste lief gehad het. Ons bid u om ook in ons te werk, soos die vrees vir ons naaste sal oorkom, en ons ook ons naaste sal lief hê, soos onsself. Ons dra nie op mense wat in hierdie tyd besonderlik broos en weerloos is, teen siekte en die omstandighede in ons wêreld. Ons dra nie op bejaardes en mense in inrigtinge. Ons dra nie op die dokters en verpleegpersoneel, alle mediese werkers, aptekers, en elke persoon wat ook daagliks te doen kry, met mense wat siek is. Ons vra u om hulle en hulle geliefdes te bewaar en te beskerm, en hulle te gebruik as instrumente in u hand. Ons bid u, Here, laat u koninkryk in hierdie wêreld kom. Ons vra u om die werk van die bose af te breek, en al hoe meer mense voor u te laat buig en u te dien. En ons bid u om ons te lei dat ons eerlik na ons eie lewens sal kyk, want u praat met ons ook in hierdie tyd. Help ons om die verkeerde in ons lewens raak te sien, om eerlik te wees daaroor, om ons te bekeer, sodat ons met nuwe krag u kan dien en toegewy aan u sal lewe. Ons kom na u toe, want u is ons God en u is ons Vader. En ons vra u om ons te seën, want as u nie u goeie gawes oor ons uitstort en ons seën nie, is daar vir ons geen hoop nie. Amen. Ons het so een of twee saakies rakende lief en leed. Henny Leroux het vroeër in die week 'n halwe knievervangingsoperasie ondergaan en ons is dankbaar om terugvoering te gee dat dit eintlik baie goed gaan met hom. Hy het al sommer 'n paar uur na die operasie begin loop en dit gaan regtig goed. Ons is dankbaar daarvoor. En dan het ons verneem dat Kasper Jansen van Rensburg se vrou Melody, die se seun, ly aan 'n baie baie seldsame kanker. En ons bede is ook dat die Here met julle sal wees in hierdie tyd. Ons wens die volgende mense geluk met hulle verjaarsdag. Maandag is dit Melissa de Beer, Dinsdag Simone Skonken, Donderdag Basie Engelbrecht en ook Anja Jacobs, en Vrydag is dit oom Toep Du Plessis. Mag julle allemaal 'n baie geseënde dag hê en ook 'n nuwe lewensjaar. Met die veranderinge in die regulasies wat die afgelope tyd afgekondig is en deurgegee is, met dit in gedagte, het ons besluit om van hierdie week af weer met ons kommissievergaderings te begin.
Ons is so 'n bietjie agter op die skedule wat ons aanvanklik beplan het en op die jaarprogram deurgegee is. Maar ons begin dan nou DV môre. Ek noem net so kortliks die vergaderings en dan dit verskyn ook in die e-aankondiger. Môre middag 4:00 vergader die diensgroep vergadering. Môre aand 6:00 is dit die diakonie dagbestuur en 7:00 die groslyskommissie. Woensdag aand 6:00 is dit die eiendomskommissie en 7:00 die evangeliseringskommissie. Donderdag 6:00 is dit Elnathan kommissie en 7:00 is dit die finansiële kommissie. Ons herinner, ons sal volgende Sondag weer 2 eredienste in ons kerkgebou hê. 8:30 en 10:30. Skakel asseblief vir Ursula so teen Woensdag. Daar was die afgelope Sondag veral met die eerste diens nog 'n hele aantal plekke oor gewees, so maak gerus gebruik daarvan. Die skriflesing en preek sal volgende Sondag weer op YouTube en Telegram beskikbaar wees. Die kollektes gaan hierdie week vir die diakonie, as jy die woord diens gebruik, as 'n verwysing met 'n zapper of met 'n EFT betaling, en die kollekte wat by die deure sou opgeneem word, gaan vir ons kerkverband se kerklike tydskrifte soos die Vroueblad en die Slingervel en ook die Kerkblad. Ek en Corrie wens almal 'n baie geseënde week toe.